Jy is nou in met jy is nou dis 2011. Ek het 12 dae weer van skool toe. Hy is die flower. Hey, dis my antwoord. Okay. Hoe is skool? Ek wil weet hoe is skool? Is daar en skool het baie hand uitgeruk. Mosa! Met ander woorde. Hoe kom dit 'n koffie aan kaart? Mens doen wat jy wil by skool.